Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. God het vir jou twee dinge gegee wat nodig is om jou lewenswedloop te hardloop en te wen. Tyd en energie. En jy kan nie bekostig om een van die twee te mors nie. Een van die redes hoekom ons dikwels sukkel om nee te sê vir sekere dinge wat oor ons pad kom, is omdat ons bang is om dalk uit te mis op iets groots. Ons neem aan dat wanneer daar ook al iets oor ons pad kom, ons die deur moet oopmaak en ja moet sê vir wat ook al voor ons staan. Maar dis 'n fout. Want dit maak dat ons meer goed het om te doen as wat ons tyd het om te kan doen. So hoe weet ek of dit God se wil vir my is om 'n sekere geleentheid aan te gryp? Deur jouself die volgende vraag af te vra. Die eerste vraag: wat sê die Bybel? God sal nooit van jou verwag om iets te doen wat teenstrydig is met sy woord nie. Die woord is vol wysheid binne ons bereik om ons te lei. Die tweede vraag: wat sê die Heilige Gees? Romeine 8 vers 14 sê: want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Die Heilige Gees lei ons wanneer ons vir God se leiding bid. So wees gewillig en gereed om na die Heilige Gees te luister. As jy ongemaklik voel wanneer jy oor 'n geleentheid bid, kan dit die Heilige Gees wees wat jou waarsku. As jy vrede het wanneer jy oor 'n geleentheid bid, kan dit 'n bevestiging van die Heilige Gees af wees. Die derde vraag: pas dit by die gawes, talente en by die rigting waarin die Here my nog altyd gebruik het? Dit sou nie sin maak vir my om te sê die Here het my gelei om te audisie vir Idols as ek geen musikale vermoë het nie. As ek 'n gawe van skryf of administrasie het, doen ek daardie dinge tot eer van God en soek ek na geleenthede wat by my gawe pas. Die vierde vraag: wees waaksaam vir deure wat oop en toegaan. As jy vir duidelikheid oor 'n geleentheid gebid het en daar gaan skielik 'n deur toe wat jou vordering belemmer, kan dit 'n aanduiding wees dat jy nie in daardie rigting moet beweeg nie. Soms bring God omstandighede oor ons pad wat ons nie kan beheer nie, het sy positief of negatief, om ons in 'n ander rigting te lei. Here, ek word vandag stil voor U, op soek na goddelike wysheid en leiding. Maak my hart sag en verskerp my geestelike sintuie, sodat ek sensitief vir U wil sal wees. In Jesus naam bid ek dit. Amen.